Jy kan ook vas. Matteus 6 verse 17 en 18 sê: Maar wanneer jy vas, salf jou kop met olie en was jou gesig, sodat jy nie die mense nie, maar net jou Vader wat in die verborgenheid is, laat sien dat jy vas. En jou Vader wat in die verborgenheid sien, sal jou beloon. Al die geloofshelde van die Bybel en die geskiedenis het gevas. Vroeë Christene het weekliks gevas en baie gelowiges vas steeds. Vas verklaar dat niks vir ons belangriker as God is nie. Dit help ons bid, fokus ons geloof en bevestig Christus se krag in ons. Vandag kan ons egter nie meer vas nie. Ons moet al ons behoeftes dadelik bevredig. Trouwens, ons is wantrouig oor vas. Is dit regtig nodig? Wel, Jesus het so gedink. Jy kan ook vas. Begin klein deur eers net koffie, wyn of soetgoed te vermy. Slaan een ete oor en bid eerder, of doen soos die Jode en die Katolieke wat op sekere dae nie vleis eet nie. As jy sterker voel, kan jy 'n vas van 24 of 36 uur probeer. Drink net water. Jy sal sien, vas maak jou geestelik sterk. Kom ons bid saam. Here Jesus, U het gevas, U disippels het gevas en U kinders vas. Help my om een of meer etes oor te slaan vir gebed en as gebed. Ek sien uit na oomblikke met U, na gefokusde geestelike gebed, na geestelike groei. Amen. Die Here seën jou.